Freek, ek wil vir jou welkom sê by Blindside, maar ek dink dis eintlik andersom. Jy moet vir my welkom sê by jou skool. Wat 'n groot voorreg is dit nie vir ons om hier by Dr. EG Jansen te wees nie, in die hartjie van Boksburg. Vir soveel jare is EG Jansen die huis van netbaltoernooie. Vir jou as 'n hoof, hoe groot rol dink jy is die feit dat toernooie jaar na jaar hier gehou word? Wat se invloed en impak het dit op julle as 'n skool? Ja. Ek wil begin om te sê vir Blindside baie dankie te sê dat julle die moeite doen met ons dogters en om hierdie lewendig uit te saai en die tipe van goeders. Ek dink Blindside doen 'n geweldige groot werk. Ek sien met die rugby veral ook en die netbal. Ek is baie bly om dit te sien. Ja, Jansen bied elke jaar omtrent 6, 7 groot toernooie aan, SA toernooie ensovoorts. En dis vir Jansen 'n geweldige groot voorreg om dit aan te bied. Maar 'n mens moet die organiseerders en mense soos Blindside baie gelukwens met die betrokkenheid wat hulle het by ons kinders. Dit is die pad vorentoe en ek dink veral is 'n sport soos netbal is besig om geweldig baie te groei in ons land. En as 'n mens hierdie toernooie en goeie sien, is Jansen maar net te bly om deel te kan wees van ons dogters se ontwikkeling ten opsigte van die netbal ensovoorts. Ek dink as dit op hierdie wyse voortgaan, gaan ek sê nie ons land is nog nie kan nog nie kompeteer nie, maar ek dink ons gaan op 'n soveel 'n betere wyse oor 'n paar jaar kan kompeteer met hierdie geweldige mooi toernooie en die borge wat daarbey betrokke is ensovoorts. Ek dink definitief dat ons netbal in ons land gaan groei en dat almal 'n positiewe uitwerking kan hê op die hele situasie. Freek, ek wil vir jou vra, vir meeste van ons wat hier aankom, ek meen ons kom by die skool aan, alles is reeds hier, maar vanaf 'n logistieke oogpunt, wat se uitdagings is daar vir 'n skool om so toernooi van hierdie kaliber en ek meen laasweek die All Ages wat nog groter is te hou? Wat verg dit van julle af? Nee, dit verg geweldig baie groot beplanning. Gelukkig het ons mense wat dit nou al jare doen. So ons is heeltemal gereed om hierdie dinge baie mooi aan te kan bied ensovoorts. Ja, uit die aard van die saak moet 'n mens sorg dat jou bane in die eerste plek 'n hoogstaande gehalte bane is vir ons dogters om op te speel. Gelukkig het ons borge soos Telkom ensovoorts sit 'n paar randjies in en wel, nie 'n paar randjies, seker maar baie in om hierdie dinge gereël te kry. Van die skool se kant af self is ons grondpersoneel is geweldig betrokke, maar baie ervaring met die hoeveelheid toernooie wat ons oor die jare aangebied het, ons personeel wat ons maar help by die hekke ensovoorts. Ja, logistiek is dit is nie altyd maklik nie, want om sulke toernooie aan te bied moet 'n mens baie goed gereed wees om dit te doen, maar soos ek sê, ons het baie mense in plek wat baie ervaring het omtrent dit. Ja, dis en daarom kan julle sien dit loop glad en veral verlede week met die baie baie kinders wat hier was en ondersteuners wat hier was, het alles baie mooi glad verloop, hoor. Meneer, ek wil vir jou vra in julle omgewing, en ek weet julle was 'n fenominale rugbyskool, netbal, sport is 'n groot deel van Jansen. Watter groot rol speel sport in julle gemeenskap, in die breër prentjie daarvan? Ja, mense moet onthou dat ons probeer maar om ons sport op 'n baie hoog op 'n hoë standaard aan te bied. Ek voel as jy jou sport op 'n hoë standaard aanbied en nog streef daarna op 'n hoër standaard te kom, is dit natuurlik 'n baie goeie manier om kinders na jou skool toe te trek. In ons land is dit so dat mense sportmal is en so en dis meer uit die aard van die saak. As jy jou sport op 'n hoë standaard hou en teen die beste in die land deelneem ensovoorts, dan is dit so dat 'n mens goeie atlete na jou skool toe trek, goeie netbalspelers, goeie rugby spelers en dit is so en 'n mens moet daai standaard hou, want die kompetisie is geweldig geweldig sterk in ons land geword. Die bestes word opgeraap uit laerskole al uit ensovoorts. So ja, dit help ons uit die aard van die saak om kinders te trek na ons skool toe. Maar met dit moet ons akademie ook op 'n baie hoë standaard gebied word, want dit is primêr tog maar waar dit gaan. En daarom is ons akademie ook op 'n baie hoë standaard. En kinders kan met 'n geruste hart Jansen toe kom. Baie keer word daar verwys, baie onregverdig eintlik, ja, maar Jansen is 'n sportskool. Dit is nie regtig die waarheid nie. Ons bied maar net die sport aan op 'n hoë standaard in die Oostrand. Dink ek ons is een van die skole wat dit op 'n hoër standaard aanbied as baie van die skole in die Oostrand, ja. Meneer, en ek het gekyk, julle eerste span hierdie jaar het so goed gedoen. Daai netbalspan van julle, die eerste span. Ek meen dit moet tog 'n bietjie hoop bring vir die gemeenskap in terme van hier's iets aan die broei, hier's iets aan die gang, nê? Nee. Ons het definitief so aan die begin van die jaar besluit dat ons ons netbal definitief moet optel. En jy weet, as 'n mens se eerste span soos daai het, dan maak dit vir jou makliker. Ons het geweldige goeie dogters ingeskryf vir volgende jaar onder 14s. Ons sien baie uit na volgende seisoen met ons onder 14s toe. Ons begin maar nou onder. Ons gaan sorg dat ons spanne wat ons vanaf gaan inkry, gaan ons op 'n hoë standaard hou. Ons gaan definitief ons netbal wil ons sorg dat ons netbal beter doen teen die tipe van skole wat ons speel, is dit baie belangrik. Ja, ons eerste span het definitief baie goed gedoen, teen skole gewen wat hulle eintlik moes wen nie en ons het gewen. Eisterdogters, hoor, guts wat jy nie kan glo nie. Dis nou Jansen guts, hoor. Nee. Maar ja, ons eerste span het vir ons baie gehelp met werwing van leerlinge en so voort en is nogal verstommend dat een goeie jaar vir jou wat een goeie jaar vir jou kan bring, maar ja, baie trots op die eerste span dogters en ons sien baie uit na die toekoms vir die netbal en by ons skool, hoor. Wel, ek wil meneer baie baie dankie sê vir die tyd, vir hierdie wonderlike fasiliteit, vir die moeite, die agter die skerms werk wat aangaan. Ek sien hoe die staf rondhardloop en dis net netjies en is skoon en baie dankie dat ons elke jaar na jaar kan terugkeer na hierdie pragtige omgewing. Ons weet dat dit het sulke goedjies gebeur nie net oornag nie. So baie dankie daarvoor en namens almal van Blindside, namens die groter netbalgemeenskap, baie dankie vir alles wat julle doen. Dis 'n geweldige groot plesier en baie dankie vir Blindside wat hulle vir ons dogters ook doen, hoor. Baie dankie. Dankie.